Goeiedag en is weer lekker om met die boere te gesels, veral in hierdie periode van Nampo. Almal is opgewonde oor Nampo, maar natuurlik baie van ons kykers na hierdie program, hulle hou hierdie grafiekies dop want hulle sê vir hulle baie van die ingeligte kapitaal wys vir ons op hierdie grafiekies. Maar ek wil nou hierdie week na 'n baie interessante instrument kyk. Ons weet nou dat die laaste periode is die rand skielik baie sterk teenoor die Amerikaanse dollar, maar ons verswak teen die pond en die euro. En wat baie interessant is, daardie ou indeks wat ons baie na kyk, die DXY, dis die mandjie van aandele wat die wêreld teenoor die dollar weeg en daar is die Switserse krone en jy kry die euro daarin, jy kry die Engelse pond daarin. Nou dis 'n mandjie van geldeenhede wat teen die dollar meeding. En wat het gebeur die laaste klompie maande? Die dollar het eenvoudig bloedneus gekry van vooraf en die dollar word absoluut gehaat deur die wêreld. Ek weet nie of hulle almal kwaad is vir meneer Trump nie, maar die dollar is absoluut in onguns. Maar hier is 'n geleentheid. Hierdie instrument is die Invesco DBUSD Index Bullish Fund. Ek gaan hom weer herhaal want dalk moet jy hom neerskryf. Invesco DBUSD Index Bullish Fund. Nou die groot ding van hierdie fonds is, dis 'n beursverhandelde fonds, met ander woorde, dis 'n instrument wat die dollar meet in die mandjie. Met ander woorde, daai mandjie van die DXY, daai mandjie teen wie hy kompeteer, dit meet suiwer die dollar in daai mandjie. En wat sien ons hier? Sedert 2025 Januarie maand het die dollar net een pad en dit is letterlik swakker. Die dollar kan eenvoudig net nie sy kop lig nie, dan word hy afgeslaan. Maar wat ons nou sien is, skielik sien ons dat ons is nie vreeslik ver van hierdie afwaartse tendens om te swaai nie. Daai het hy een keer probeer, hy kon dit nie regkry nie. Onthou, hierdie is ons bekende 50 dae bewegende gemiddelde, maar net hierbo 27.74 kan hy vir ons lewe gee. Maar ek is baie keer lief om sommer so horisontale lyn in te trek, want baie keer sien jy 'n baie baie duidelike prentjie en hier kan ons hom nou baie mooi sien. Dit is eers was hy 'n steen, toe spring die dollar daarboop, met ander woorde was positief, toe val die dollar daardeur, hy beweeg al hierdie pad na onder toe, maar ek het so het jy hierdie klein kersie hier in die onder, daai klein kantelkersie het dalk vir ons die klok gelei dat die Amerikaanse dollar wil begin versterk. Met ander woorde, onthou dit altyd, as die Amerikaanse dollar begin versterk, dan gaan die plaaslike rand sukkel om sterk te bly, dan gaan hy 10 teen ook verswak. Met ander woorde, vir die boere op die sagte kommoditeite, hulle gaan daarvan hou, maar die groot deel is as jy hierdie instrument wil koop bo 27.77 kan ons baie maklik na boontoe beweeg, gebruik 'n keerverlies van 27.31 en hier is talle vensters. Ek gaan net die eerste ene roep. Die eerste ene sit tussen 27.90 en 27.98 kan hy sluit en dan hierdie grootte lê hier tussen 28.65 en 28.85. Ek weet nie of hy sal moet hard werk om daar te kom, maar hier is 'n omdraai, hier is hoër lagtes en vir die boere met die sagte kommoditeite wil ek sê as hierdie indeksie begin opgaan, kan jy maar regmaak, gaan die dollar 10 teen 1 die rand op die neus slaan en jou sagte kommoditeite gaan duurder word. So hou hom dop, maar vir die wat byvoorbeeld 'n beursverhandelde fonds wil koop wat glo die Amerikaanse dollar gaan nog vir lank die sekondêre geldeenheid van die wêreld wees, met ander almal gaan soontoe daar gaan, ekskuus, die primêre geldeenheid van die wêreld en almal gaan daarna kyk, dan is dit al tyd om so 'n bietjie van hierdie fonds te koop. Invesco DBUSD Index Bullish Fund Fonds. Hou by jou keerverlies dat jy nie jou vingers verbrand nie. En onthou altyd, 'n beursverhandelde fonds koop jy gewoonlik oor 'n periode, maar jou eerste aankoop kan hier bo daai 27.77 wees. En dan vir die kykers, julle sal sien ek het 'n vaste foto hier. Partykeer beweeg die internet hierso bietjie by ons, laat hy dan so snaakse prentjie het, maar as julle wil hê ek moet weer daai ander foto opsit of videoetjie wat dadelik my gesig wys, maar ek dink teen hierdie tyd ken omtrent almal my stem en ek dink julle ken my gesig want hierdie is 'n baie onlangse foto van my, maar as julle wil verander, gooi ons net 'n ou klein e-posie in die pos en sê luister Frans, verander hom, dan doen ons dit onmiddellik. Mooi loop, ons kuier weer, besoek gerus ons webtuiste www.fransdeklerk.com vir meer inligting. Tot weersiens. Oupa het vir jou 'n bakkie gemaak. Dis nie 'n bakkie nie. Dis 'n Hilux.